Môre maats, ons gaan vandag 'n bietjie snap speel. Ek wonder of julle snap ken. Maar ek gaan dit op 'n snaakse nuwe manier speel. Onthou julle twee nog vir snap. Raak. So nou, dit gaan so werk. Nie dieselfde ter kaart gaan snap nie, eers plus 1 gaan snap. Alraai. So julle moet die hele tyd in jou kop moet jy 1 bysit. Alraai. So Jack sal vir 10 snap, né? En Queen sal vir Jack snap. Julle ken ons. Goed, kom ons kyk 'n bietjie. Hoe gaan dit uitwerk? Net gou eers die kaarte gedeel kry. Hoe maats? Maar nou nie kroek hierso nie. Dit sal meer regverdig wees, né? Goed. Wat jou pakkie kaarte, jy mag nie kyk nie, né? En dan gaan ons begin. Ek gaan sommer begin. Gaan ons so in die ronde, né? So in die ronde. Jep. Plus 1 snap. Nee, jy kroek, moenie jou hand daar sit nie, jy moet net gooi. Ja, dis beter. Snap! Joker snap ook nie. Oeh, hulle is lekker aan die slaap. Hulle sal nou wakker word. Nee, julle wat nie. Jy gaat ons weer. Wat vir my? Ek stel nog by my kaart op. Maak reg vir julle les. Ek by maats, soos julle agtergekom het, praat ons bietjie oor volharding die week. Nee, net soos as mens aanhou oefen, mens beter raak in 'n ding, soos ek wat al 'n bietjie 'n paar keer plus 1 snap gespeel het, was baie beter as daai ander twee wat dink julle. En ek ook so. So, as mens oefen, dan raak 'n mens beter daarin. Nou net so is daar 'n hele paar plekke in die Bybel wat dit ook vir ons leer. Laat ons moet volhard, laat ons moet aanhou doen, aanhou 'n ding doen tot die einde toe sodat ons kan beter raak daarin en sodat ons dit kan doen wat God graag wil hê ons moet doen. En vandag se storie gaan juist daaroor. Vandag se storie is die storie van Noag. Ek is seker julle ken dit, né, maats? Want dit is een van my gunsteling stories. Maar wat belangrik is van Noag se storie, is dat ons sal weet dat dit is nie iets wat gebeur het in net een dag of een jaar selfs nie. Noag het 'n opdrag van God gekry, 'n baie belangrike opdrag, want as hy dit nie gedoen het nie, sou die vloed alle lewe uitgewis het, mense en diere. En God het dit geweet,
Daarom het hy vir Noah gestuur om 'n ark te bou. Maar dit was baie harde werk. Want jy moet nou onthou, maats, in daai jare was daar nie iets soos masjinerie wat dit vir jou doen nie. Jy moes dit alles met jou hande doen. 'N Boom afkap met 'n byl. En ek dink nie eers hy het 'n ordentlike saag gehad nie. Ek weet nie eers hoe het hy van die bome stompe en wat ook al gemaak sodat hy op die ou einde 'n ark kon bou. Maar gelukkig het hy geweet 'n belangrike ding. Hy het geweet hoe om na God te luister. En God het vir hom instruksies gegee om presies dit op 'n sekere manier te doen. En Noag het geleer om te volhard. Hy het dit net aanhou doen en aanhou doen en aanhou doen. Selfs toe die mense hom teg en sê, ag nee man, hy is besig met iets wat heeltemal onnodig is en glad nie sin maak nie. En Noag net aangehou om hierdie ding te doen wat God vir hom vertel het. Hy moet doen. En soos ons almal weet, het daar toe 'n vloed gekom, nê. Noag het toe hy weet dit raak nou tyd, die ark is klaar en die vloed is naby, het hy soos God vir hom beveel het, diere 2-2 binne in die ark laat ingaan. So 'n mannetjie en 'n wyfie leeu en 'n mannetjie en 'n wyfie olifant en 'n mannetjie en 'n wyfie akedis en so was die hele ark vol diere. En Noag en sy vrou en sy drie seuns en hulle vrou. So hulle was 'n hele paar mense ook in die ark, nê. Nee. En so het die God hulle beskerm teen die vloed wat die hele aarde verwoes het, omdat die mense ongehoorsaam geraak het aan God. En nou weet ons ook dat die vloed toe dit opbou, was die aarde skoon gewas en was al die slegte mense dood en kon daar 'n nuwe lewe begin. En so het God 'n plan gehad met dit wat Noag gedoen het. En God het 'n plan met jou lewe ook en met my lewe, maar partykeer moet ons volhard om daai dinge te doen wat moeilik is. Soos skoolwerk is partykeer moeilik. Maar ons moet dit doen sodat ons slim kan raak en sodat ons dinge kan weet, sodat ons eendag 'n werk kan doen, 'n werk waarmee ons God se naam kan groot maak. En al gaan dit partykeer moeilik, moet ons aanhou om dit te doen. En dit is ook wat ons teksversie vandag sê. Kyk 'n bietjie hoe mooi is dit. Julle kan gerus luister ook na die storie van die arend wat geleer vlieg, die baba arend. Want hy het presies dit reg gekry wat hierdie versie sê. Die versie wat ons vandag leer staan in Romeine 5 vers 3 en dit sê: ons verheug ook in die swaarkry. So dit sê al kry ons baie keer swaar, is daar 'n rede hoekom ons swaar kry. En as ons dit reg doen, dan raak ons net beter. En dan kan ons die swaar kry beter wen. Want die versie gaan aan en hy sê: want ons weet swaar kry kweek volharding. Dit is 'n baie belangrike versie om te onthou, want so gaan ons weet dat ons partykeer, al is ons moeg, al is skoolwerk partykeer moeilik, moet ons net volhard, ons moet aanhou om dit te doen en dan word hierdie swaar kry nie meer so erg nie. En dan raak ons beter in dit wat God 'n plan met ons lewe het. Net soos Noag aangehou het om die ark te bou sodat hy al die diere kon red, laat daar nie almal heeltemal uitsterf nie, en sodat mense weer kon aangaan en op die aarde bly, en dit 'n groot ding is wat hy moes regkry.
is, weet ek dat daar ook iets is in jou lewe wat jy moet regkry. En daarvoor is dit nodig dat jy so 'n bietjie moet vasbly. So volgende keer as jy te moeg is om jou huiswerk klaar te maak, dan onthou jy nog so 'n storie en dan probeer jy weer. Sal jy dit vir my doen, maats? OK hoor. Probeer dit. Sien julle volgende weer. Bye bye.